Welkom bij die wonderlijke Digital Circus. Mijn naam is Kain en ik is je ringmeester. Komt de wijs die meest verstommende, hartstoppende, persoonlijke toebeheren. Heb je nog ooit je oor geleerd? Dat is niet echt niet, babbel. Dat is echt Kain. Ik kan niet wachten om te zien waarvoor jij vandaag klaar maakt, niet? Wel, laat ons geen tijd morsen. Kom ons beginnen dadelijk met die vertoning. Kangol en Zubbel en Kinderboer, Rekenstal Jackson, dag is Kofmouw. Dag na dag, dag na dag, dag na dag, dag na dag. Vlieg ons voorbij die maan en die zon en ons weet niet hoe het komt niet. Wow. Wow. Kain, zet een van jou NPC of zet een nieuwe zakken. Want als het een nieuwe karakter is, moet ons hier die hele tamaliki weer oordoen. Ik doe dit niet weer, niet? Mij, dat blijkt dat de nieuwe mens hier direct betreedt. Hoe haal ik hier die headset af? Net aan om dit te grijpen, daar die werk voor ons allemaal. Wat? Gaan aan. Ik heb de vreemde headset opgezet en nou is ik hier. Wie zullen mensen? Hoe kijk je die afval niet? Waar is hij? Kom ons proberen niet kalmeren. Alles gaat nou kijken. Niet wel goed. Ons is allemaal hier dier. Je moet net je kop recht krijgen. Wat de? Gaan aan. Nou, mijn schat. Ons kan hier die fout leren, niet? Die wonderlijke Digital Circus is een plek om bij alle ouderdom geniet te worden. Jij, mijn vriend, heeft in een ongelooflijke wereld van wonders beland waar je nog iets kan gebeuren. Behalve vervloekt. Hoe mijn hemel. Wel, hoe moet ik? Jij weet, vertrekken. Wel, moet niet al schrikken of je nog iets niet, maar ons weet niet precies. Jij kan niet. Wat? Blijf stil, Jax. Maar ja, hij is recht. Welkom bij jouw nieuwe huis en jouw nieuwe lichaam. Nieuwe huis? Wat bedoel jij? Owens, moet je onbeschoft wees niet? Ons zit al jaren even. Hou kinger dat ook en was gewoon zij die langste hier. Huh? Heeft iemand iets gezegd van insectverzameling? Dat is ook mijn mal is. Oké, nou krijg ik dit. Dit is een droom en ik moet maar samen spelen tot ik wakker word, recht? Wat je ook al zei, kind. Laat mij comedisch masker gebruiken. Zo, kijk. Dag en die van tegen voor die nieuwe lange baard. Ik wil graag eens voor ons minder niveau het tuurde die circus hier. Hier gaan ons. Hier heet ons die teen. Dat is waar jouw woonkwartier is. Als ook andere activiteit. Die activiteiten kan. Walpetten, minig op en meer insluit. En hier heet ons die gronden. Verdrank jezelf in die digitaal meer. Of niet op die manier bij die digitaal carnaval. Dag, dat is raar. De kist is jouw. Een kosmisch buffet. Is dit al daar? Natuurlijk niet. Dat is die leemte. Ons wacht dit niet, die leemte niet. Nee, ik weet wat daarbij is niet. Dat is ons blij, nee dier. Waar ik mij honderden honderden ziende op je kan houden. Hallo Kain, ik is lief voor jou. Ons gaan hier wacht voor die man begint daar toch. Wacht, wat is dit? Tjoe, hier die plek moet schoongemaakt worden. Ik is op dit bos. Blah. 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 Hoe kom je zo? Blah. Wacht. Was dit de uitgangsdeur wat ik daar buiten gezien heb? Is dit een manier om te vertrekken? Wat er uitgang? Wat meneer was om te vertrekken, is redelijk zeker dat ons allemaal nou al weg is. Ja, waarvan praat jij? Blah. Blah. Ik verzeker jou, daar is geen magische uitgangsdeur niet. Jij ervaart waarschijnlijk digitale hallucinatie van jouw gedachtetransformatie naar die digitale plaat. Maar ik zweer, ik heb gezien digitale hallucinaties.
Wat van ons praat oor iets anders? So is jou naam. Mijn naam? Mijn naam is... O nee, hoe kan ek nie my naam onthou nie? Niemand kan 'n naam onthou sodra hulle die Dietekel Circus betree nie. Ja, van die min dinge waar ek nie beheer het. Is jou gedagtes. So, al waarmee ek jou kan help is om met 'n nuwe naam op te kom. Wat's my naam? Moenie jou kop bekommerd, nee. Jou nuwe naam kan enigiets wees. Wat dink jy? Ag, nie om nie. Kies net hier nog iets. Kom ons kyk. Wat dink jy van? Ek dink... Jy is reg, frisker. Kom ons probeer weer. Wat dink jy van Pomni? Seker. Ek dink net. Gazu, jy is reg, ja. Ons behoort 'n splinter nuwe ontwikkeling te hê vir ons nuwe lid Pomni. Jy het dit so 5 minute terug gesê. Jy, hou jy van avontuur, aptyd, wonder, geval, gruwel, pyn, lyding, angs, dood, siekte, dood. Engel kosko. Naam. Jou parasiet. Ek weet nie regtig. Aangesien jy nie hier is, gaan ons dit 'n eenvoudige avontuur in die huis maak om jou op te warm oor hoe dinge hier rondwerk. Nee. Ek wil nie 'n binnehuis avontuur hê. Jy bekommer wees nie so. Ek sal dit onberedelik maak wat jy nog steeds kan kies om nie betrokke te raak nie. Vandag se avontuur is versamel die gloings. Dis reg. Die hele sirkus sal met gloings besmet wees en jy moet hulle vang. Maar wat is hulle? Ek is bly jy het gevra, Babbel. Hulle is klein. En wat doen hulle? En hoe? Gloings is klein, ordenende diertjies wat enigiets en alles wat hulle raakloop steel. Hoekom doen hierdie humanoid helsbroms dit? Hoe keer julle dit? Dit is vir julle om uit te vind. Nou, sterkte en prent, my klein supersterretjies. Wat het enige van dit beteken? Dit is net een van Kain se klein avontuurs. Hulle is net iets lekkers om mee te doen. Jy weet, verhoed dat ons mal word. Praat vir jouself. As iemand my nodig het, dan... Nee! Iemand, help my! Ag nee, hulle Jubal doodgemaak. In 'n geval wil julle almal iets krimp eet. Wag, ons moet gaan kyk op Kaufman. Ek is redelik seker hy wil graag Pomni ontmoet. My ondeurdringbare vesting! Wil jy saam met ons kom kyk na Kaufman? Nee, nie regtig nie. Ek dink Kaufman het mal geword. Laas toe ek met hom gepraat het hy eintlik oor die een of ander uitgaan geraas. Nogal soos jy, Pomni. Jy gaan dalk ook mal. Maar wag, sou dit nie meer waarskynlik beteken dat die uitgaan wel bestaan nie? Kan ook beteken dat jy hupsoet het om jou verstand te verloor. Wat van so? Wel, ek dink ek wil hom daaroor vra. As dit werklik was, wat dit is nie, want dit is 'n droom. Sy dink dis 'n droom. Hoekom kyk jy so na my? Ek is goed daarmee om enigiets te doen, solank ek kan sien dat snaakse goed met mense gebeur. Goed, ek het genoeg gehad van hierdie dinge. Jy, ek en Pomni sal kyk na Kaufman. Wat hy, Baba en Huha saamlos om die Zubal situasie te hanteer. Dink jy dis 'n goeie idee om hulle saam te koppel? Natuurlik doen ek. Hulle is die twee mees verstandige, stabiele en bekwame karakters om saam te pas. Kom aan dames, kom ons tuiste dienaar. My komediesmasker is weer gebreek. Ja, Jango, jy skrik my. So, dit is waar ons almal woon. Wel, waar ons almal in die nag slaap. Terwyl ons nie regtig nodig het om te slaap nie. Is dit soms dalk om 'n bietjie 'n blaaskans van 'n lus te neem. En 'n bietjie van 'n rotine te hê, jy weet. Seker daar sal een wees vir... Kyk, jy het reeds een. Ek verstaan steeds nie die avontuur nie. Hoekom op enigsins op hulle gaan? Hoekom nie 'n manier probeer vind om te vertrek nie? Wel, ons doen dit gewoonlik wanneer ons die eerste keer hier aankom. Maar na 'n rukkie besef jy dat jy nie kan weggaan nie. Nou my voortdurende en onbereikbare doeltel sal jy 'n bietjie mal begin maak. Uiteindelik kan jy vra wat die punt van enigiets is. En jy verloor heeltemal uit die oog van wie jy is en hoekom jy self lewe. En wanneer jy jou breekpunt bereik, kan iets werklik verskriklik gebeur.
Ach, maar dit is niet iets waarmee ons vandaag hoeft te handelen, niet? Wil je nog iets anders? Ga die inventeren om iets om te doen wat ons gedachten gezond en gestimuleerd houdt. Dankie toch, dit is alles te doen. Recht voor niet. Hoe komen ze ons weer hier? Wat doen ons? Ons krijgen een van ons vrienden. Misschien is hij niet in zijn kamer niet. Ik hoop hij is raar. Mijn niet bekomen weer zich opgezegd. Ik heb de sleutel van zijn kamer. Hoe kom? Jij behoort niet sleutel van iemand zijn kamer te Ik heb door als sleutels en jullie allemaal was in orde. Terloops, ik heb dalk vandaag iets in je kamer gelost. Zo laat mij weten als je dit krijgt. Je is niet bang voor het duizendpoot niet, is jij? Jax, dit is letterlijk mijn nachtse vriend. Hoe kan je dit doen? Wat? Dat kan hij jatten maar onverwante vraag. Je zal nooit weten dat het te laat is niet. Oeh, ik heb hierna gezocht. Dank je dat je dit opgehouden hebt, koffie. Ik ga niet zingen. Kaf me een schaapsraaien. Dat is goed. Wat is dit? Dat is ook daar die verschrikkelijke ding waarvan ik vroeger gepraat heb toen je je breekpunt bereikt. Hè? Oké, wacht, misschien is het nog tijd om recht te maken als ons kind krijgt. Wow, kaf me. Luister, ik weet ons niet altijd weer die weggekomen, nee. Zo zul je mij teruggeroepen omdat ik voor je grapjes gelachen heb. Ik zweer je draagt dat gedankele snack. Ik heb een beetje van de zachte dag gehad. Hey, waarom niet? Denk jij kan mij daar hier uithelpen? Ik verstaan als jij niet wil niet. Dat is jammer. Ik weet niet waarnaar ik hier kijk niet. Ons heeft gezien hoe een glooitje van soepelstukken daaronder draagt, onthoud je? Ja, dank je voor die samenvatting. Hans, is niet baie goed hiermee, niet? Sap. Owens. Jax! Ons heeft die soepelgat gevonden. Cool. Hoe gaat dit met Kaufman? Ik hoop hij zit nog kwaad van mij omdat ik even zijn grappen gelachen heb niet. Hij doet wonderlijk. Om je waarheid te zeggen, ik denk dat ik het hem nog ooit zo gelukkig zien niet. Wel, dat is goed om te weten dat hij niet jot op zijn kop verloren niet. Hij heeft me eigenlijk gevraagd om jou dit te geven. Wow! Naam. Bleh. Een insectverzameling? Ik denk dit is een nis. Hallo? Recht is dat? Dit was je naam, recht? Hier, werkant. Hey, kijk, ik niet bedoel om je zo te lossen. Nee, kijk naar mij aan. Ik heb niet geweten wat om te doen. Nie. Dat is oké. Wat je moet nou doen, is om kind te vinden. Hij kan mij recht maken en verkoopt me hoe zorg. Oké, maar waar kan ik hem krijgen? Hij weet niet rechtig niet. Kijk niet rond en roep voor hem, veronderstel ik. Goed, ik zal hem krijgen.
Jij bly net daar. Nie dat jy regtig kan beweeg of iets nie. Bly net daar. Ek sal dadelik terug wees, ek beloof. Cool. Ook bom nie. Ek is jammer, jou eerste dag hier moes so verskriklik wees. Ja, wel, moenie daaroor bekommer nie. Ek gaan nou net vir Klein gaan haal. Hallo? Klein, ons het 'n bietjie van 'n probleem hier. Klein? Wat de vorm van die kloinkneus maak daarvan teenwoordigheid en die niks van die kloinkoningin. Ag, is dit wie jy is? Jy weet, jy kon my toestemming gevra het voordat jy my gedwing het om iets so heeltemal waglik te sien. Hoe veragtelik. 'n rabbitooi wat sy mond laat loop in die teenwoordigheid van my koninklike figuur. Wel, as 'n koninklike self wil ek vriendelik vra kyk, daar is Zubel. Hallo Zubel. Help my julle idioote. Nogals onbeskof Zubel. Nou wil ek jou nie help nie. Ek verloor altyd. Yes! Het jou. Ai, Kinge, jou moeder. Klank. Ag, dat sal goed wees. Moet wegkry. Ach, waar is Kain? Huh? Jou dwaze, verschijnende, kleurvolle karakter. Besef jij niet dat alles moet Gloinks wees nie? Ek is Gloinks. Jy sal Gloinks wees. Ons skepper sal Gloinks wees. Dit is dom en vreemd. Wel, toch, jy kyk nog steeds daarna. Ek is nie hier vir die avontuur of iets nie. Ek is nie hier om weg te kry van Ag, dankie toch, jy is oké. Is nie jou speletjie program daar ervaar nie, het jy? Waarvan praat jy? Wat gebeur? Het is nie Kaapman, moet nie daaroor bekommer nie. Afbou geabstraheer? Ja, hy is goed. Jy is reg, hoe gaan ons hier wegkom? Ouwens, daaroor kan. Dames eerste. Nee, wacht, ik kan vaak dit zeggen. Wacht,
Pamnie is nie eens hier nie. Was hier die hele ding nie vir haar nie? Wees stil. Ek kan nie die roltrap hoor nie. Babbel, jy weet altyd hoe om my hierdie presiese sin te laat sê. 'n Waarskuwing op my Wacky Watch op so hier. Ag nee, iemand wacht die leemte in. Hulle sal heeltemal gespoild word. Daar gaan jy. Nou, wat de hek het hier gebeur? O ja, ek het dit gedoen. Kyk, Kofme het deur 'n soort kofmouse gegaan en geabstraheer. Kofme, geabstraheer? Hoekom het niemand my vertel nie? En in die kelder gaan jy. Man, ek kan nie glo Kofme het net so opgegee nie. Ek bedoel, geen antwoord nie, Kinger, maar ek het altyd gedink jy volgende wees. Dankie. Dink dit wys net jy kan vir niks staat maak op Kinger nie. Ek het soveel pyn. Huh? Ek moet wel om verskoning vra dat ek oor die uitgang gejok het. Ek geweet hoe graag almal van julle wil hê dat daar een moet weet. Maar jy weet, ek het soveel probleme gehad om uit te vind op wat aan die ander kant te sit. En jy het uiteindelik nooit heeltemal klaar gemaak nie. En jy weet hoe ek nooit daarvan hou om mense my onvoltooide werk te laat sien nie. Veral as dit jou uit die leemte lei. In 'n geval, dit lyk of die koning verslaan het, so ek dink jou water is verby. Jou beloning is 'n leerlike digitaal fees wat deur ons hoofbabbelchef gekook word. Gemaak met al die liefde wat ek wettiglik mag gee. Jy weet, ek is redelik honger. Ek het nie eens iets gedoen nie. So wat, ek kan nog honger wees? Wel, nie regtig nie, want ons hoef nie te eet, te drink, te slaap in hierdie digitale wêreld nie. Die digitale kos hier gee dis nie die virtuele sensasies van eet, sonder enige van die voedingsvoordele af. Sheesh, lei dit af, van wanneer af is jy die kenner van die digitale wêreld? Kenner van wat?